Bokser van alle tye se mens daaraan dink. Twee kampioene. Die skare wat aan die buitekant begin opstaan in hierdie groot lokaal van Be Human. En die skeidsregter wat nou vir hulle die reëls verduidelik. En hulle staan doodstil en luister. Kyk mekaar in die oë. Knipoog van Ollie Leroux, maar nou gaan dit nie 'n knipoog wees nie. Daar begin die geveg. Dis James Dalton wat vorentoe beweeg, Ollie Leroux. Hy tref vir hom hierso. Hulle kyk mekaar eers uit. So ortodokse linkerhand hou van James Dalton. Hy beweeg die hele tyd vorentoe. Ollie Leroux teen die lyf. Ollie Leroux kry so een, ja, so teen die neus. Beweeg hulle nog vorentoe. Manne lyk nog vars en fris. 3 rondes wat voor lê. Ollie met 'n glimlag op sy gesig. Sulke kort houtjies slaan nog nie lekker in die gesig nie, as ek dit so kan stel. En dan sit 'n lyfhou van James Dalton. Sy hande hang so bietjie. Ollie Leroux wat vir hom in die lyf slaan. Hy tref hom 2, 3, 4 keer links en regs. Dit gaan James Dalton maak. Gaan hy terug geveg. So bietjie onvas op sy voete daar gewees. Ek sien sy helpers hier in die kruit wat vir hom skree. Sak laag, links en regs van Ollie Leroux. Hy word aangemoedig deur die skare. Met 'n groot glimlag op sy gesig. James Dalton wat ook lag. Baie goeie gees wat die twee manne teen mekaar veg. Hoor jy, Piet, maar lyk my of Ollie so nou en dan sy stance verander na 'n self-paw stance en dan sy weer 'n ortodokse stance, so Ollie is vol geheime. Daar sal kom. Nou sit Ollie Leroux wat vir hom vasdruk aan die oorkantste hoek. En dan word hulle gevra om te breek. En weer Ollie Leroux wat terugbeweeg. In hierdie stadium het hy die meeste houe laat val. Die meeste punte waarskynlik ook aangeteken. Ollie Leroux weer met 'n regter, hierdie keer met 'n regter en 'n linker in die lyf, teen die gesig. Hy druk vir Dalton vas daar so teen die toue. Dalton wat net so met 'n glimlag staan en hy kom maar net weer terug. Nou is dit in die lyf. Hier kom Dalton nou. Die geveg wat nou so bietjie begin warm raak. Paar houe hier so in die maag. Dalton lyk glad nie moeg nie. Ja, die skeidsregter het amper sy hande daar so vol gehad met die twee manne en dis die eerste ronde. Ek sien toe die manne na hulle hoeke toe stamp, hulle stamp so bietjie skouers. So tweede ronde, ek dink ek gaan die skouers mekaar stamp. Eerste ronde wat verby is, baie baie gelyk op. Ek dink die meeste houe wat waarskynlik getref is en suiwer getref is deur Ollie Leroux. Maar James Dalton wat nie terug staan nie. Hy deins glad nie terug nie. En hy hou ook maar net so die dinge dop. En hier teen die einde het hulle so bietjie begin dalk warmer raak. Yes, nee, ek dink hulle het mekaar net gevoel en toe daai eerste hou tref, toe besef hulle maar 'n man sal bietjie jou houe moet terugslaan. Dis nie net van voel hierso nie, maar 'n mens moet sê dat James lyk vir my soos 'n klein Rocky Balboa van daai tyd. En Ollie moet ek sê soos Holyfield of Howard Makler, jy weet, maar hierso kom hy, Piet, hier kom hy. The Bullet teen die Ollinator. Eerste houe wat val. Nou is dit Dalton wat vorentoe kom. Baie meer gedetermineerd wat hy nou was. Beweeg daar Ollie wat hom tref in die gesig met 'n regter, maar hy's mis. Hulle glimlag nog eers vir mekaar. Maar ek dink as Dalton hier gaan lostrek, Ollie vir hom die keer gaan ken. Skeidsregter wat daar so sê, manne, bietjie uit mekaar uit. Ollie se gesig wat oop is in hierdie stelling, maar is nie baie verdediging nie. Dalton wat dit raak sien. Dan kom hy met 'n regter. Ollie pik die hele tyd met daardie linker van hom. Dalton wat hulle wegry. Dalton het sommer baie energie. Hier kom hy. Hier kom Dalton. Ollie wat vir hom weghou. Het lyk my James hou maar bietjie sy afstand. Ek dink hy's bang vir daai hakkou van Ollie. O, daar is James met hom. Dis presies die hakkou wat ons gepraat het. Ollie is teen die toue. Dalton wat hier van onder af kom. Hy boks van onder af met sy paar opstoppers. Maar Ollie hou vir hom dop. Nou begin die manne warm raak. Ollie druk vir hom terug teen die toue. Linker jappie. O, daar kom Ollie met 'n hoek. Dis 'n regter hakhou daar so. Ollie hou hom weg met die linker, hou hom weg met die linker. Hulle dans voor mekaar. Maar Dalton lyk vir my Bietjie meer in beheer in hierdie stadium. Daar tref hy vir Ollie teen die regter slaap. Maar Ollie wat vir hom terugslaan. Die twee manne is vuurblitswarm hier so in die tweede ronde. Ollie met 'n baie lang regter teen die gesig. Maar James Dalton glimlag net vir hom en hy kom net weer vorentoe. Hulle kyk mekaar weer uit. Skeidsregter wat ook sien. Daar's 'n geweldige hou teen die kakebeen van Ollie. Dalton wat met 'n paar haakhoue inkom, maar Ollie slaat vir hom terug. Hulle hou mekaar daar so. Hier kom 'n paar lelike houe van Ollie. Skeidsregter haak hulle daar uit mekaar uit. Die tweede ronde is verby. Wat 'n opwinding in hierdie stadium. Wat seker Pieter en 'n mens kan sien die twee manne het in die voorry gespeel. Hulle wil net vorentoe. Hulle wil net vorentoe. Ja, dit is twee manne wat teen mekaar gespeel het, ook saam met mekaar gespeel het. In die rugby daar hoor bietjie hoe sing hulle daar, Ollie, Ollie. Pieter, maar ek moet sê as ek so op my telling kykie, dink ek Ollie is so 'n punt of twee voor op hierdie stadium. Ek dink ook Ollie het daar die punte totaal vorentoe, maar ek sien sy helpers wat nou vir hom en sy afrigters wat nou vir hom gesê het daarso, die manne is lekker nat gesweet, hulle is bietjie droog gemaak daarso met 'n handdoek. Skeidsregter wat nou vir hulle beduie, kom manne, kom nader, is die laaste ronde. Hulle gaan weer daai spreekwoordelike groet vir mekaar gee. Daar is hy. Die laaste ronde hierso van die hoofgeveg, dit is Ollie Leroux teen James Dalton. Ollie wat weer met daai pik linker van hom begin. Gaan James Dalton probeer om hierdie geveg te beëindig of gaan dit Ollie Leroux wees? Twee manne se gevegte wat baie lank op die kaarte was. Almal wat uitgesien het hierna. Dalton druk vir hom vas aan die oorkant. Hy word hard geslaan in die gesig. Ollie Leroux het vir hom vas. Dalton is in die moeilikheid. Hy is in die moeilikheid. Maar hy is weer terug. Hy kom weer met sy linker en regter kombinasie. Ollie Leroux. Hy wil hy regter uittrek. Die skare is agter hom. Hy is 'n plaaslike man hier van Bloemfontein af. 'n Linker wat vir Dalton teen die oog tref. Dalton kom met 'n geweldige hakhou, maar nou is Ollie is warm. Manne loer mekaar nog, hulle loer mekaar nog. Dis 'n minuut oor van hierdie geveg. Ollie Leroux teen James Dalton. Gaan dit 'n uitkophou wees? Daar's 'n geweldige hakhou, maar hy's mis. Dalton se gesig wat nie heeltemal toe is nie. Gaan hy hom uitslaan? Dis in die lyf. Linker en 'n regter kombinasie. Hier kom Dalton nou terug. Gaan hy met 'n terughou kom? Hard getref. Dalton wat weer met 'n regter kom. Hy slat vir Ollie teen die gesig, maar Ollie is in beheer. Ollie Leroux, gaan hy hom uitslaan? Skeidsregter wat hulle uitmekaar uitmaak. Ja. Pieter, hierdie laaste minuut gaan deurslaggewend wees. Die een wat die fikste is en die een wat daai lucky punch gaan slaat, gaan hierdie een wen. Nee, verseker. Daar loop hy. Dalton loop vir hom vas. Dalton is uit. Hy word uitvertel. Hy word na neutrale hoek toe gestuur. Hy word na 'n neutrale hoek toe gestuur. 6, 7 gaan hy aangaan. Hy wys hy's reg. Maar dit is ook die klok wat hom red. Dis die klok wat hom red en ons sal hierso sien die derde ronde wat dan verby is. Definitief op ons kaarte Ollie Leroux wat vanaand dan hierdie geveg wen teen James Dalton. Pieter, definitief Ollie het van die begin af eintlik maar die oorhand gehad en ja, wel gedaan Ollie. Mens kan sien hy is goed voorbereid gewees vir hierdie geveg, maar lyk my as 'n vierde ronde is dit dan ons nou die ou foutjie gemaak. Daar is nog 'n ronde wat voor lê. Het mag wees dat die hoofgeveg uit 5 rondes uit bestaan. Kom ons kyk. Ja Piet, sover kry ons waarde vir ons geld met hierdie geveg. Nee, verseker. James Dalton wat nou opstaan. Sy afrigter wat vir hom sê, maat, jy moet nou vasbyt. Yes, die vierde ronde wat gaan begin. Vierde ronde wat gaan begin. Hy vra vir James, is jy reg, sê die skeidsregter. Ollie wat vir hom daar so tik. Nou kom James vorentoe, gaan hy die geveg probeer klaarmaak en kyk of hy dit kan stop sit voordat hy nog 'n paar Harde houe teen die kop moet verduur. Hy slaan vir Ollie so skrams hier so teen die wang. Ollie wat met 'n geweldige hakhou kom. James glimlag nog. Hy is daar in die lyf in. Ollie beweeg vorentoe. Hy druk vir James vas daar aan die oorkant. Hy is in die moeilikheid. James Dalton is in die moeilikheid. Hy word weer getel. Ollie moet na sy neutrale hoek toe gaan. Pieter, maar Ollie lyk regtig goed op hierdie stadium. Lyk baie goed. Kom ons kyk of James Dalton nou terugkeer kan maak en hierdie geveg nog aan die gang kan hou. Ollie wat weer sy hand uitsteek. Gaan hierdie uitklop hou nou weer. Sulke lang linkers wat Ollie vir hom gee hier van die kant af. Dan wil hy 'n regter gee, maar James Dalton wat pragtig terugbeweeg. Ollie lyk regtig in baie goeie kondisie. 'n Geweldige hou teen die kant. Ollie Leroux, hy hou sy vuiste nog steeds hier so teen sy kop vas. En dan is dit James Dalton wat met 'n geweldige linker vorendag kom. Wil hy sy laaste energie gebruik hier so teen Ollie? Skeidsregter sê julle moet julle hande ophou. Ollie Leroux, hy druk vir James vas. Druk teen die toue. Hulle lê daar teen mekaar. Die skeidsregter wat hulle uit mekaar uit gaan haal. Sê manne, beweeg so 'n bietjie weg van mekaar af. Ollie wat weer die hand uitsteek en James wag vir haar hou. Ollie werk vir hom, maar met die linker, 'n geweldige linkerhou teen die kakebeen. Ollie Leroux beweeg vorentoe. Sit 'n paar sekondes oor van hierdie vierde ronde. Nou kom James met 'n geweldige hou in. James is uit op sy voete. Hier kom weer 'n kombinasie van links en regs en die ronde is verby. Dis 4 rondes. Die twee manne gryp mekaar vas. Pragtig. Die skare staan op. Dis lekker om te sien. Wat 'n pragtige geveg en baie professioneel op jou en nou twee manne wat die moed gehad het om hier so op hulle ouderdom die kret te klim vir 'n baie, baie goeie doel. Yes, Pieter, en dit is baie professioneel gereël hierso. Alles is in plek, alles is absoluut pyp gereël en laat en gedoen. En well done aan Ollie, hy het weer gekom en hy het gewys wat staan in hom steek. En James the Bullet het toe die bullet gebyt. Well done, Ollie. Ons sal net wag vir die amptelike uitslag en dan sal ons die amptelike uitslag vir julle ook deurgee. Dis Ollie Leroux wat nou nader staan. Gryp ook nou daar so vir James, hulle hou mekaar vas. Twee manne wat in goeie gees hier so teen mekaar geveg het. Fotograwe is in en die aankondiger is gereed. Nou, die gaan die Pieter, en is min wat jy na boksgeveg so hierdie sien, die twee manne mekaar vat en vir mekaar smile, en dit is die hele gees van hierdie hele aand, is na die tyd om te smile, al het jy 'n paar houe gevat. Dit is so lekker. Ollie wat nou daar beduie hoe hy moes wegry vir 'n paar houe van James. Die twee manne staan nou heel aan die een kant sonder hulle helpers, lekker in gesels. En weer eens, wat 'n goeie gees. En baie dankie vir hierdie twee manne wat dit moontlik gemaak het. Saam met hulle in die kruit, Johnny Bateman van Broucor, groot gees hier so ook in Bloemfontein. En 'n man wat baie, baie beteken het vir president Steyn skool in die afgelope paar jare. En dan ook hier so vanaand, een van die hooforganiseerders en borgers van Broucor se kant af. Daar word hulle voorsien met 'n paar brandewyne, die twee boksers, maar Ollie hulle sê, wag net so bietjie kerels. Laat ons net eers gou deur die amptelike kanale gaan. Pieter, maar laat wat 'n wonderlike aand, en as jy dit in 5 of 6 were vinnig moet opsom. Ek moet sê, daar is hy, wonderlik. En die gees ook tussen die skare was so professioneel geweest. Niemand gesien wat hulle eie gevegte hier langs die kruit gehad het nie. Die ligte wat geflikker word. En all right, we're going to have a few words from our contender and our champion, James. How does it feel to be in Bloem? Bloem has got some good memories for me. This is where my rugby career started. People great, hospitable, Great event. Congratulations to everyone, to all in this cause for mental health and wellness. I take his hat off to such a good cause. And thank you everyone for your participation, your contribution, and for a great evening. Thank you. James, give a big round of applause to James the Bullet Dalton for coming out tonight. Thank you very much. Ollie, how do we feel after tonight in the ring? It's insane. James is a tough motherfucker. Yes, listen, he was making me tired. So he tested me, and just so much respect for him and his team coming here. And without him, it would have been such an amazing evening. Thank you so much, James. You're a legend, my friend, and it's a privilege to spend time in the cage with you. And to the Bloem people, thank you very much. You always support us. Everybody that came far, God bless. Guys, thank you so much for coming out. Thank you. One big round of applause for our fighters. Die twee manne wat die skare bedank het. En is dit nie wonderlik dat hulle ook al twee sê for the good cause, alles vir the good cause, en dat daar soveel geld ingesamel is vir 'n skool, plaasskool wat net hier buitekant Bloemfontein funksioneer. So ja, die wenner wat aangekondig is. En Elgard, van ons kant af, Pieter Muller en Elgard Muller, baie dankie dat julle saam gekyk het, dit was wonderlik geweest. Baie, baie dankie en wat 'n ongelooflike aand.